Ek het probeer uitwerk, het is onmoontlik. 100.000 kilo's tussen die skool, die veld en die kerk. Ek zweer jy is braver as meeste mense. Jy het soveel wense vir my waar laat word. Een keer een jaar is nie genoeg nie. Ek weet ek moet meer gereeld net bel en dankie sê. Vandag dank ek die Heere vir my lewe, wat hy gegee het, wat jy gegee het. Dankie vir al die duisende dinge, vandag voel ek een grasie op jou menswees klink. Vir elke keer sal lief vir jou, my kind. Ek weet jy het al nachte vir my omgelemmerd. Jy is my klankbord, al vir hoeveel jare. Altyd slag gereed om harende vraag te vraag. En as ek gaan stilstaan en my oe toe maak, onthou ek jou raad, jy moet vir my inpraat. Dankie vir al die duisende dinge, vandag voel ek een glasie op jou menswees klink. Vir elke keer sal lief vir jou, my kind. Ek weet jy het al nachte vir my omgelemmerd. Ons het om te dink daar was jare waar ons min gepraat het. Ek moes een plan gemaakt het, ek wil dit net sê. Dankie vir al die duisende dinge, vandag voel ek een glasie op jou menswees klink. Elke keer sal lief vir jou, my kind. Ek weet jy het al nachte vir my omgelemmerd. Dankie vir al die duisende dinge, vandag voel ek een glasie op jou menswees klink. Vir elke keer sal lief vir jou, my kind. Jy luister na Alles Afrikaans met Johan Allers. Dit was die liedjie Dankie van die album Ruite oopgesing deur Herman Kleinhans. Herman se nuutste enkelsnit Geniet die Rus het nou so 'n paar weke terug die lig gesien. Geniet die Rus is 'n afskeidsbrief aan sy geliefde oom Melkus. En Herman is hier saam met my, hy sit in sy kar. En ek sit in my virtuele atelier. Herman, welkom by die program. Baie dankie, dis lekker om saam met julle te kan kuier, waardeer. Ja, Herman, dis my voorreg. Jy weet, ek het nou vir jou gesê in ons voorgesprek, ek sit al vir baie jaar in die buitenland, so daar is my niks lekkerder as om Afrikaanse muziek te ontdek. Nee, ek kom nog uit die tyd, jare terug van die, ja, ek sê maar sê die 80er jare in die voelvry beweging, van baie jare terug. En my laaste werk wat ek gedoen het vir Afrikaanse muziek, was saam met Amanda Strydom in die jaar 2000 gewees, toe ons die reeks Trippe Trappe Trone hier in Europa gemaak het, maar daar's my dus niks lekkerder as om nuwe musikante te ontmoet nie, so lekker om jou te ontmoet.
En dan wil ik net voor ik gaan jou begin te blootstel aan my vrou net vir jou sê, mense, wat 'n stem het jy nie? Wat 'n geweldige stem. En dit gaan ook my eerste vraag aan jou wees, Herman, voor ons na Geniet die Rus gaan luister en oor Geniet die Rus gaan gesels. Waar kom daai stem vandaan? Is dit 'n familieding? Is dit die gene? Dit speel verseker 'n rol. My pa kan sing en ek het daar's ook geen twyfel daarin dat dit van my pa afkom en nie van my ma af nie. Sy is baie lief daarna om na my pa te luister, sy sing, maar sy het self besef, sy moet maar nooit saam sing nie, want sy bederf het so'n bietjie. My pa is mal oor muziek en ook oor muziek maak. Hy het maar groot geraak waar ons altyd om die braaivleis vuur so muziek maak as die vriende kom braai het. So dit is maar nog altyd deel van my en ek het natuurlik toe nou in laerskool het ek onmiddellik begin koor sing. En dit natuurlik deurvoer tot en met hoërskool. So koor gesing en maar net eintlik maar nog altyd gesing. En ek dink natuurlik is dit maar een van die gevalle van hoe meer jy sing, hoe sterker raak jou stem en hoe meer gehoor word jy en hoe beter raak jou stem. So dit kom maar basies seker maar van 'n leeftyd van sing af. Ja, jy laat my nou 'n paar interessante vrae dink hierso. Het jy al gesing voordat jy geweet het dat jy 'n besondere stem? Want jy het 'n besondere stem. Dit is nie asof jy het nie 'n gewone stem nie. Daar is iets werklik waar besonder omtrent jou stem en dit is 'n en jy het ook 'n natuurtalent, né? So dit is mens sou kon sê dis 'n godgegewe iets, maar het jy geweet dat jy wil sing voordat jy nog geweet het dat jy, kom ons sê maar, die instrumente het om mee te kan sing? Jy's gebore met daai instrumente. Ek dink ek het erkenning gekry van die jong ouderdom af deur in 'n klein koor, soos ons so 'n serenade groep gehad in laerskool en ek was in standaard 1. By die jongstes wat jy kan gekies word vir die koor en ek was nou daai koor gekies. So daai bietjie erkenning wat 'n mens kry om in te skakel in so 'n tipe van groep, gee vir jou veel oortuig van luister, ek kan sing. Jy weet, ek kan noot hou. Stel dit so, kom ons sê ek kan noot hou. En dan die groot gedeelte daarvan is nou natuurlik maar die aanhou en die uithou en die aanhou. So ek het begin gitaar speel op die ouderdom van 11. Ja. En myself so half maar begin leer met gitaar speel en dan dit is klein bietjie erkenning dat jy soos dit mens aangaan. Jy weet jou eerste liedjie wat jy skryf en iemand gaan vir jou eerste is mooi en dit is nie noodwendig net jou ma en jou pa nie. Daai alles bou so stadig maar seker op tot by die punt waar ek besluit het ek wag, hierdie wil ek voltyds doen. Ek wil dit verwerk doen. Dit is my dit is my bitterlik lekker en ek is mal oor die bedryf. Maar ek dink dit is klein stukkies erkenning so oor al die jare heen wat vir jou die motivering gee om te gaan, soos ek wag, hier is iets wat ek kan doen en iets wat ek graag wil doen. Ja, so jy het letterlik al van jou skool daar, het jy al vir jouself min of meer ook die besluit geneem dat jy enige sanger gaan word. Sê ek dit reg? Dat dit was jou visie, van jy was nie een van daai ouens nie. Ons het almal in loopbaan oriëntasie gesit. Jy weet, dan is nou gewonder, wil ons nou 'n dokter word of 'n tandarts word of jy weet daai, wat kan ek, wie is ek, wat wil ek vra wat ons moes sal. Dit was nooit by jou, dit het nooit by jou opgekom nie. Jy het al van jongs af geweet, dit gaan my toekoms word. Ek moet sê, ek het nog altyd weet ek wil sing, maar op daai stadium, ek was in 2005 in matriek geweest, maar om 'n lewe te maak met musiek was ook baie mense sou gesê dit is ongelooflik moeilik en dit is eintlik so half eers gaan kry maar eers 'n graad kry eintlik my eerste 'n ander werk en dan kan dit maar altyd 'n passie wees vir jou en dan sal iets anders gebeur wonderlik. Maar ek kan nie sê noodwendig dat daar was nie geweldige motivering gewees vir my om 'n loopbaan te maak met musiek uit, hè. Daai motivering moes ek maar aan myself vind. My beroepsvoorligter in standaard 7 moet 'n mens ons gaan vir jou jy weet as jy jou vakke moet kies. Ja. En sy het vir my die wonderlikste raad gegee. Sy het my sê Herman, moet tog asseblief net nie musiek neem as 'n vak nie. Moenie musiek gaan studeer ook nie. Nie worry oor musiek nie. Sy het intussen gesê ek moet BCom met regsvakke gaan studeer. Wat ja, interessant is. Maar sy het gesê ek moet nooit musiek neem as 'n vak. En dit is eintlik snaaks genoeg, sy het gesê ek hou so baie van musiek, sy is bang dat as ek ander mense se stukke die hele tyd moet leer, dat my passie vir musiek gaan op 'n negatiewe wyse beïnvloed.
En snaaks genoeg dink ek dit was nogals van die beste raad wat ek ooit ontvang het, want die tyd wat ek toe nou met musiek daarna spandeer het, was skeppend. Jy weet dit was besig om met my eie musiek tyd te spandeer. En so daai was interessante raad en eintlik 'n interessante pad gewees om te kom by die punt dat jy weet ek dink ek het in my eerste funrek klas in eerste jaar ingestap en besef ek wil definitief nie hierdie doen nie. Die volgende een was ekonomie en ek gaan ek wil definitief nie hierdie doen nie. Ek wil musiek maak. Ja. En het jy toe uiteindelik wel ergens musiek gaan studeer of nie, of is dit alles uit jou eie krag uit, self net ontwikkel? Geen formele opleiding van enige aard in musiek nie. So Ja. ek het maar jy steel maar hier bietjie daar met die oor en met die oog en jy luister maar. So ek speel ook van gehoor af. Ja. Maar ek het letterlik geen formele opleiding. Ja, geweldig. En dan skryf jy natuurlik ook self. Jy skryf ook, as ek dit reg het, jy skryf ek hier die indruk, jy skryf self die meeste van jou eie lirieke. So is dit ook iets soos, die musiek dink ek is 'n natuurtalent. Dit is dood eenvoudig daar, dit is in jou bloed, daarvoor is jy gebore en ek dink dis 'n wonderlike seëning dat jy dit reeds op 'n jong leeftyd kon ontdek het. Wat geweldig. Jy hoef eintlik nie deur al daai kopsere te gaan van wat moet ek met my toekoms doen nie. Dit is vir jou hiervoor, die pad is vir jou uitgestippel. Wat die lirieke, die skryf dan aanbetref, is natuurlik 'n ander verhaal weer. Is dit ook 'n natuurlike iets wat by jou gebeur? Hoe skryf jy? Hoe het jy geleer om te skryf? Was dit ook net hierdie natuurtalent? Ek dink dis seker maar 'n bietjie van 'n kombinasie en 'n mens is ook maar 'n produk van omstandighede. So ek het groot geraak in 'n Afrikaanse huis waar my ouers het redelik geweier dat ons tale moet meng byvoorbeeld. So ek het groot geraak in 'n huis waar ons het Afrikaans gepraat en ons taalgebruik was relatief goed gewees. So dit het seker vir my meer oopgemaak of toeganklik gemaak om te hou van Afrikaans as 'n vak op skool. Maar my Afrikaanse punte was nooit noodwendig geweldig goed gewees nie. Tot en met ek besluit dat ek gaan 'n bietjie aandag gee daaraan wat ek wil moeite maak. En ek skryf toe ek dink dit was in ook in standaard 7 rond 'n opstel en ek kry geweldige goeie punte. My punte verbeter so met daai jaar en die juffrou het my nader getrek gaan soos hierdie is wonderlike groei wat jy toon in Afrikaans en ek dink regtig waar jy skryf regtig goed. Jy weet as jy wil skryf dan moet jy moet hier meer gereeld doen, jy moet dit inoefen, maar jy skryf baie mooi. En ek dink ook daai tipe van erkenning om te gaan, okay, ek kan skryf, so dan kan ek seker maar 'n liedjie op probeer skryf, weet. Ja. En dit was toe nou juist jy weet in daai tydperk wat ek my eerste liedjie op geskryf het. So dit is maar so 'n kombinasie van baie oefen, van selfsprekend dat mense nou vir baie jare al doen en jy weet elke stukkie wat jy skryf is noodwendig goud werd nie. Ja. Maar hoe meer jy dit doen, hoe beter raak jy en ja, op die regte tyd die regte erkenning ontvang. Ek dink dit is regtig vir 'n belangrike ding en het 'n belangrike rol in my lewe gespeel. Ja, as ek net nog 'n bietjie by die skryf kan hou, Herman, ek het natuurlik as kind ook baie gehou van skryf. Ek het uiteindelik opgeëindig as 'n joernalis. Dit is natuurlik skryfwerk en later natuurlik in die televisie en radio wêreld en so aan, allemaal te maak met taal en so aan. Wat was jou eerste goed wat ek onthou, ek het vreeslik gehou van opstelle skryf. Ek kon nogal 'n lekker opstel skryf. Ek het nogal gewag te op te stelle geskryf op my dag as 'n kind, maar ek het baie goeie punte gekry. Wat het jy geskryf? Het jy gediggies geskrywe of wat was jou ding gewees as dit kom by taal? Dit was ook opstelle. Ek het gehou van kort verhale skryf. En ek het stories vertel. Ek het stories vertel. Ja, so ek het selfs in geskiedenis het hulle vir my een keer gesê ek moet 'n taak doen. Ek was mal oor geskiedenis, maar ek moet oor geheime organisasies opstel skryf. Toe maak ek 3 verskillende organisasies op. En ek dink die onderwyser het geweet dat die organisasies bestaan nie. Of het miskien het hy getwyfel, miskien het ek hom oortuig, maar ek het goeie punte gekry. Vir goed het ek opgemaak het. So ek het daarvan gehou om stories uit te dink. Ja, en ja. Dit het in 'n maar later natuurlik verander in liedjies. Ek het nie noodwendig al ooit werklik gedig nie. Maar ja, opstel en kort verhale daarna. Was my baie lekker om aan tyd te spandeer. Ja. En as jy nou praat nou van die lirieke skrywe en so aan, ek is nou 'n bietjie bang om jou te vra wat jou leeftyd is, maar ek neem aan jy is nog relatief jonk.
So en ek het nou in die krante gelees jy's nou wat 'n tydjie gelede getroud. So jy's nou 'n getroude man. Dit is nou ons nou maar sê ons gebruik nou maar die Engels hier die settle down fase van jou lewe in Swan. Ek wil uitkom by die punt oor waaroor skryf jy? Nommer 1, waaroor skryf jy nog altyd graag? Wat is dit en hoe werk dit vir jou, né? Is dit tematies wat jy skryf of is dit woorde wat in jou kop kom of is daar 'n boodskap, is daar iets wat jy wil sê of wat ook al? En nou dat jy nou meer in die gesettelde fase van jou lewe is en die verantwoordelikhede dra van 'n getroude man en waarskynlik in die toekoms gaan pappa word en nou ja, ons noem dit hier in Nederland huisie, huisie boompie besie. As jy nou die fase bereik het in jou lewe, waaroor skryf jy nou, waaroor skryf jy graag? Sjoe, ek dink die eerste gedeelte van die eerste liedjies, die eerste gros liedjies het definitief was liefde maar die tema gewees. Ek het byvoorbeeld ek skryf nogals ek hou van die vers skryf, so ek het 'n paar liedjies wat ook gaan oor byvoorbeeld oor bietjie politiek en oor die weet aktuele sake. Dan hierdie hele album wat ek nou uitgebring het basies of wel die EP die tema daarvan is dood. Ek het al geskryf oor verlies ook en ja, maar liefde was definitief kom ons sê 'n groot insentief vir 'n geruime tyd gewees. En ek my skryfproses is eintlik interessant. Ek begin nie met lirieke of met 'n konsep nie. Ek begin met die musiek. Na die musiek kry ek die frasering. Dan kyk ek hoeveel lettergrepe het ek wat ek kan gebruik. Hoe gaan hierdie liedjie uiteengesit word? En dan daarna dan gaan pas ek die lirieke in. En ja, dit is 'n eintlik vir my baie lekker proses en iets wat ek probeer te geniet om te doen. Maar ek dink meeste mense skryf deur, jy weet, kom ons sê daar's inspirasie, dan gaan skryf hulle byvoorbeeld 'n koorgedeelte. En dan sit hulle nog eers maar hulle lirieke, hulle sit met hulle lirieke en dan skryf hulle 'n vers en 'n brug. En of middel uit en dan begin hulle met musiek en dan toon sit hulle basies 'n gedig of hulle of hulle geskrewe. Waar ek werk nou eintlik so presies teenoorgestelde kant om deur eers te begin met die musiek dan die frasering en dan die wel melodie, musiek melodie, frasering en dan die lirieke daarna in te werk. So dan gaan ek ook baie keer, okay, hier's ons 'n liedjie, hier kan 'n mooi liedjie raak, maar kom, wat sal die tema wees? Byvoorbeeld die liedjie Dankie waarna julle geluister het net voor hierdie is 'n liedjie wat ek geskryf het vir Moedersdag. Gedurende die Grendeltydperk toe ons natuurlik niemand by ons ouers kon gewees het vir Moedersdag het. So daai liedjie is half 'n dankbaarheid vir mense eie mense of vir jou ma eintlik daai spesifieke ene. So ja, dit dan is dan nou daai tema wat 'n mens besluit en dan pas ek hierdie daar volgens aan. So ja, dis min of meer my proses. Omdat ek 'n skrywer is, ek skryf feite, né? Ek skryf meer reflektief. Ek skryf wat ek sien en ek gee dit weer en dit is feitelik. Daarom is ek altyd gefassineer deur kunstenaars. Nou sê jy dat dit begin vir jou by die musiek. Nou is my vraag natuurlik, musiek is geluid en geluid, klank is emosie. So wanneer jy met die musiek begin, dan het jy eintlik al min of meer die lirieke in terme van die gevoelswaarde van die lirieke bepaal. Is ek reg as ek dit sê? Ek probeer so 'n bietjie in jou kop te klink klim Dis in hierdie 100% proses. akkuraat. 100% akkuraat. Ja. So Want met en ek ander woorde, 'n dink dit liedjie is ook begin met 'n gevoel, sou jy kon sê. Dit begin nie net met is die klank sonder nie, dit twyfel. begin eintlik met 'n gevoel. Is sonder twyfel. En partykeer kan 'n liedjie ja, daai gevoel en om dan daai lirieke by daai gevoel uit te bring. Dit is die uitdaging en ek dink dit is ook later aan wat bydra tot die mooi. As jy daai emosie wat die musiek kan uitbring by die lirieke dan dink ek dan is jy besig om 'n goeie liedjie te skryf of dit is ten minste my opinie. En so daai is 100% in die call. En dit sal ook impliseer dink ek en dit is so ek pluk sommer net goeters uit my kop uit hier in terme van hoe die proses werk Herman, maar dit sal ook eintlik impliseer dat jy jouself as mens in die situasie waarbinne jy jouself op daai bepaalde tydstip van jou lewe eintlik nooit sal kan ontkom wanneer jy lirieke gaan skrywe of 'n stuk musiek gaan aan mekaar sit nie. So dit word altyd reflektief van jouself, jou eie omgewing, jou eie ervaring. Dis as dit outenties is, dink ek.
Dit is 100% die waarheid. En ek dink wat mooi is daarvan op die einde van die dag is, ek kom al meer agter hoe ons allemaal eintlik baie dieselfde is. En ek en ons draai emosies baie op dieselfde manier. En as 'n mens dit kan vasvang, dan gee mense vir ander mense 'n bietjie 'n gevoel van jy weet, kom ons sê maar net alles het net 'n bietjie teenkanting teen eensaamheid. Of 'n gevoel van jy sê jy is iemand wat ook hierdeur gaan of wat ook verstaan. En daar is dit is vir my 'n spesiale plek om uit te kon kom. Om musiek te skryf wat mense kan letterlik wat hulle kan voel, want dit kom van myself af. En ek nog altyd sê ek belangrikste gedeelte vir my van skryf is ek skryf nooit vir mark nie. Ek probeer nie te dink okay, wat se musiek wil die mense hoor nie. Precies. Dit is altyd maar net eintlik vir myself eerste. En dan vind mense aanklank daarbey. So dit daar moet dan sekere 'n bietjie vorm van oorspronklikheid en van identiteit wees wat daarmee gepaard gaan. En ek dink dis juist deel van die resept wat werk. En daarom outomaties vermy jy in elk geval die kommersiële. Dis nie kommersiële musiek wat jy maak nie, dit is werklik musiek uit die binnekant en ek dink daarom tref dit mense en daarom word dit gewild en daarom is dit betekenisvol ook en daarom luister ek ten minste daarna, want dit is meer, dis die kombinasie van dit allemaal. Dit is 'n groot stuk lewe en volwassenheid en rypheid en skoonheid en mens en lewe binne die musiek wat jy maak, my gevoel, my interpretasie daarvan. En ek is nie 'n vreeslike akademiese mens wat die goeters aanbetref nie. Ek wou jou eintlik gevra het om vir my, ek wou eintlik by Geniet die Rus uitgekom het, ek dink ons het daarby uitgekom, want Geniet die Rus is ook eintlik dan maar die werklikwaar die resultaat van 'n oomblik, iets wat gebeur in die lewe, iets wat jou raak, wat jou binnekant raak en waar uit die skepingsproses eintlik begin. Sonder twyfel, ek dink met Geniet die Rus wat dit 'n bietjie interessant maak is omdat die tema dan natuurlik dood is en verlies is van die mense wat 'n rol in my lewe gespeel het, maar ek het die musiek, ek het vir die eerste keer probeer hulle sê dikwels 'n gelukkige musiek of 'n gelukkige melodie met hartseer lirieke werk dikwels goed. En dit sal nou die eerste keer is dat ek daai poging aanwend. So die liedjie in sigself is eintlik half is 'n gelukkige tema. So ek sien dit ook as 'n viering. Meer as dit is my bietjie van 'n viering en dit dien as 'n huldeblyk. So die hele konsep vir my rondom my liedjie is basies ek het die prentjie van hoe dit vir moet wees in die hemel tans. En omdat hy vir my so 'n bietjie van en vir baie ander mense 'n held was, sien ek om tussen aan helde en dis nou so waar die liedjie gaan. So daar's dit is eintlik 'n ligter liedjie as mens sou gedink het uit so 'n tema het sou. Ja. Maar ek dink daar's nog steeds iets rondom dit want daar's baie om te vier selfs in die dood. Ja. Wel dit sê jy eintlik al reeds in die woorde geniet die rus. Ek net dit vra die oom Melkusnel waaroor jy geskryf het. Ek het natuurlik 'n bietjie gaan Google, gaan kyk wie is Melkusnel. Wil jy nie ons luisteraars net vertel wie is Melkusnel nie en dan wil ek jou ook net dit vra, is dit dan ook werklikwaar 'n oom van jou of is dit net 'n vriend van jou gewees? Wat was die verband tussen jou en Melkusnel gewees? Of is dit? So ek was saam met sy oudste seun Roan Minnar op skool gewees en ou het ons familievriende geraak van kleintyd af. So ons is letterlik familievriende oor al die jare heen. En ek dink vir my die grootste gedeelte van hom wat ons spesiaal gemaak het is hy was 'n werklik dienende mens. En dit is iets wat ek al hoe meer agterkom ons nodig het op aarde. Tans is dienende mense wat die hoofinsentief nie noodwendig is vir jy weet 'n monetêre gewin of 'n eie gewin nie maar is om regtig vir te dien en hy het dit op 'n baie mooi manier gedoen soos waar hy sy besigheid gehardloop het en dit het hy gedoen deur opleidingsentrums en basies het hy op dieselfde tyd gedien en sy besigheid mooi bestuur. So dit was dit was vir my iets baie spesiaal rondom dit, om te kan dien terwyl jy ook geld maak. Ja. So daarom, en hy was altyd bereid om te help en raad te gee met enige liewe iets wat jy van so vra, sal hy altyd baie, baie goeie raad vir jou gee. So dit is hoekom ek het hom altyd so gesien as 'n raadgewende, dienende mens. Ja.
Ja, en dit is my spesiaal. En hy En was so ook ervaar baie ander mense om. So dit is ja, is die gemene Herman, deler as dit kom by. en hy was, oom Melkus was inderdaad wat jy so beskryf, 'n held in jou lewe. So het jy hom ook gesien. Ja, dit is snaaks genoeg nie. Dit is nooit terwyl die mense lewe dat 'n mens so daaraan dink nie. Maar as jy nou toe ons die nuus ontvang en die skok oor jou lyf kom en mens besef wat 'n aktiewe rol hy eintlik gespeel het, dan klassifiseer ek hom sonder twyfel as een van my helde gewees wat hier rondgeloop het. En met wie ek 'n voorreg kon gehad het om eintlik 'n lang pad met te gestap het. Ja. Ek het nog twee klein vragies, dan gaan ons luister en dan seker gaan ons afsluit. Ek hou daarvan altyd om 'n bietjie te kyk na hoe ons as mense ontwikkel en groei en hoe dit ons wêreld beïnvloed en ons kunsie beïnvloed, né? Ek is nou in my 60er jare. Ek dink dat ek vandag veel meer in staat is om te doen wat ek eintlik al gedoen het sedert my 20er jare. Ek kyk soms terug met 'n gevoel van nou, jy hang maar 'n bietjie die kop hierin van mense. Het ek daai goed geskryf of hierdie verhale gedoen en so aan, soos ons groter word. Jy is nou 'n getroude man. Het die huwelikslewe, sit dit goed vir jou, die huwelikslewe? Bring dit vir jou 'n meer 'n soort van 'n, het jy meer, is jy besig om 'n meer rustige, ek sê nie daarmee jy was 'n onrustige man van tevore nie, maar dit is jou vrou. Hallo. Dit is sy. Nou, wat mooi, wat lieflik om jou te kan ontmoet. En nou, ek gee dit asseblief vir my jou naam. Ek het regtig die naam nie neergeskrywe nie. Oh, dit was Marijke. Marijke. Nou, Marijke, baie. Nou vra ek vir Herman en jy sit saam met hom in die motor. Het jy rustiger geword? Maak Marijke jou as jou vrou? Dis nou nie net jou vriendin nie, dit is nie nou jou liefie nie, dit is nou jou vrou. Dit het 'n andere lading. Het dit jou, hoe het dit jou verander? Of hoe verander dit jou? Het dit jou verander? Ek dink, is jy nou besig om 'n man te word, met andere woorde? 'n werklike man te word? ek wonder nog, as jy moet sê, dink ek het baie verander. Ek dink ons bring 'n balans na mekaar toe. Jy weet, gestruktureerd en Herman is bietjie meer gemaklik en ja, val makliker in by planne en as wat ek doen. En ek dink die kombinasie van die twee rond mekaar mooi af. So ek dink ja, Herman is bietjie ek forceer hom so bietjie maak en nou te sê okay, maar kom ons dink net gou-gou hoe gaan ons dit doen en hy aan die ander kant weer vir my maak dat ek baie keer sê ag, dit maak nie saak waar ons vanaand slaap nie. Dis avontuur. Pragtig. So, pragtig. Ja. Ek dink die vraag Herman, as ek net sorry, ja, die Herman, die vraag, ek dink is eintlik maar, en dit is nou maar 'n bietjie 'n klisjé, maar word 'n man meer volwasse sodra as wat hy 'n ring aan die vinger sit? Ek dink tot 'n mate is dit so, want daai balans, ek dink dit is moeilik om op een mens 100% gebalanseerd te wees. Ek dink daai balans wat ons nou praat, bring tot 'n mate 'n bietjie van 'n van 'n Oh, ek weet nie, ernstig een groot, groot mens gedeelte, seker nou van 'n mens te weeg. So, ek sou sê, ja, ek dink dit is presies die geval gewees. Maar dit is 'n lekker pad, as 'n mens, ja, mekaar kan aanvul, en jy kan sien, soos die gedeelte wat die houte kortkominge, jy weet, vul sy aan, en dan is dit natuurlik aan die kant om ook, en iets in die proses is mooi. Nou ja, daar is niks mooier as om die lewe te kan stap met 'n lewensmaat, met iemand wat jy dit kan deel nie. Baie, baie geluk. Herman, baie, baie dankie vir jou tyd. Dankie vir jou geweldige musiek. Ek is so bly ek het jou ontdek as 'n kunstenaar. Ek gaan baie meer na jou luister. Ek hoop ek kom in die toekoms nog baie van jou te kan hoor. Kom ons luister na, nou ja, Herman se afskeidsbrief aan oom Marcus Snell. Geniet die rus, gesing deur Herman Kleinhans. En daarmee, Herman, aan jou en aan jou pragtige vrou, vreeslik baie dankie dat julle daar so lekker in die kar kan sit en ek kan julle hier sien en ons kan saamgesels. Kom ons luister na hierdie pragtige, pragtige lied, Geniet die rus. Baie dankie, Herman. Dankie vir julle. Stille gaan een held voorbij, ik zal hem in die hemel kry, met sy hoed op in die tuin, wat leefsamig sy. As hy luister kan hy praat, en as hy praat dan vaar sy raad, hy wil toch net dinge beter maak. Ek wonder, hy nou sy een volk.
saam sing. Groep ons gare met jou naam op, met in die meddeling en onderop, en just het aanpas, just het aanpas. Welke 18 saam met palme, op ik die bals kom met Maradona, as hy daar is, as hy daar is, van ongeacht. Geniet die rus. Stille gaan mijn man voorbij. Wie zou hem op je straat te krijgen? Sterk op pad om te beklei. Voor gerechtigheid. En als ik klaar kan jij aanvaar dat hij die volle waarheid praat. Moet je goed verliezen, dan speelt te mak. Ek wonder, rij jij nog sy ou Volvo? Ek hoop as feest om mee te wezens. En een eiland met ons spijskaart. Wat moet opbouw nie, wat moet opbouw nie. Ek hoop as kaartkens met my diva. Terwijl niet loof die muziek maak. En Freddy Samson, en Freddy Samson. Ek hoop as die gare met jou naam op. Bedien die Merlin in my onderrok. En juist wat aanpas, juist wat aanpas. Elke 18 samen van my. Op ek die bals kom met Maradona. As hy daar. As hy daar is, van ongeacht. Geniet die rus. Ek wonder, rij jy nou sy ou Volvo? Jy! Als kaartkens met my diva. Terwijl niet loof die muziek maak. En Freddy Samson, en Freddy Samson. Ek hoop as die gare met jou naam op. Bedien die Merlin in een onderrok. En juist wat aanpas, juist wat aanpas. Welke 18 saam met palmer. Op ek die bals kom met Maradona. As hy daar is, as hy daar is. Maar ongeacht, geniet die rus.